Goeiedag allemaal, dit is Theo en dank je dat je luistert naar hierdie oordenking. Als ons om ons rondkyk, dan kan ons zien dat dit blyk asof alles bezig is om te vergaan en duie te stort, om totaal en al op verwoesting af te stuur. En ja, die woord van Here sê, uiteindelijk zal alle dingen vergaan. Ons lees daarvan in 2 Petrus 3 vers 10 en 11. Maar die dag van die Here zal komen soos 'n dief in die nacht, waarin die hemel met gedruis zal voorbijgaan en die elemente zal brand en vergaan, en die aarde en die werken wat daarop is zal verbrand. Terwijl al hierdie dingen dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en in godsvrug nie? Kan jy sien, ons tyd hier op aarde is maar net tydelik. Ja, ons moet alles in ons vermoë doen om in alles suksesvol te wees, maar ons fokus moet wees op dit wat die Here uiteindelik vir ons voorbereid. Hy sê daar in Johannes 14, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het om vir julle plek berei, dan kom ek weer om julle te kom haal, sodat julle kan wees waar ek is. Maar nou, intussen, totdat daar die wonderlike dag aanbreek, moedig die Here ons aan in 2 Petrus 3 vers 18, as hy sê, maar julle moet toeneem in die genade en in die kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Kom ons ontleed 'n bietjie hierdie tekst. Eerste woordjie waarna ons moet kyk is toeneem. Julle moet toeneem. Nou daardie woord toeneem is in Grieks ausano, wat beteken ons moet groei, ons moet tot volle potentiaal ontwikkel, ons moet vrug dra in alles wat ons doen. En dan sê hy ook, waarin moet ons groei en vrug dra? Julle moet toeneem in die genade. Nou die woordjie genade is in Grieks charis, wat dui op dinge wat ware blydskap, guns, voordeel meebring, dinge wat vir jou voorregte meebring, dinge wat jou met krag sal vul. En dan gaan hy verder en sê, ons moet kennis hê, julle moet toeneem in die genade en kennis. Nou die woordjie kennis is in Grieks gnosis, wat beteken om te weet, om gedurig te bewus te wees van iets wat baie belangrik is, en om dit te verstaan en om dan sodanig te lewe. Kan jy sien? Ons moet nie net kyk na al die ding wat om ons gebeur en dan in sak en as verval en sê, ach nee, wat alles te vergeef. Hy sê, nee, julle moet toeneem in genade en in kennis. Julle moet bewus wees daarvan, julle moet dit leer, julle moet dit verstaan en dan moet julle dit ook toepas. Dan gaan hy verder en sê, waarin moet ons toeneem in genade en kennis? Hy sê, maar julle moet toeneem in genade en die kennis van onze Here. Nou vir hierdie tekst is het belangrijk om hierdie woordjie Here te ontleed. Hierdie woordjie Here is in Grieks kurios, wat dui op hom, die Here, wat alles beheer. Dit dui op hom, die Here, wat alles besit en wat die gewer is van goeie dinge. Is het nie belangrijk, kan jy sien, ons moet toeneem in hierdie kennis. Ons moet ons werk doen met hierdie kennis. Maar hy gaan verder en sê, maar julle moet toeneem in die genade en die kennis van onze Here en Saligmaker. Nou kyk wat beteken Saligmaker. Dit is soter in Grieks, wat dui op Jesus Christus, die een wat red, die een wat verlos, die een wat beskerm, die een wat genees en die een wat voorsien. Ons moet dit weet, ons moet groei en ontwikkel in hierdie kennis van die Here wat alles besit, wat alles is, en die Saligmaker wat wil red, beskerm, verlos, genees en ook wil voorsien. En dan eindig hierdie vers met 'n baie belangrike woordjie, amen. Hy lees so, maar 2 Petrus 3 vers 18, maar julle moet toeneem in die genade en in die kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus, aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Nou hierdie woordjie amen in Grieks is amenei, wat beteken, dit sal verseker, definitief so wees. Nou kom ons kyk 'n bietjie die ontleding van hierdie vers met al die woorde van die Griekse taal. 2 Petrus 3 vers 18. Maar julle moet groei, julle moet ontwikkel in die guns en in die voorregte waarvan julle moet leer en kennis neem en dit ook begin
toepas in alles wat jy doen. Dit wat alles kom van onze Here, wat alles beheer, wat alles besit en wat die gever is van goeie dinge. Hy wat jy wil red, wat jy wil verlos, wat jy beskerm en genees. Hy wat in jy behoeftes wil voorsien. Ja, dit sal so wees, dit sal definitief so wees. Kan jy sien? Ons moet groei en ontwikkel in ons geloof, ons verwachting en ons blijdskap in die Here Jesus Christus, ons zaligmaker. Dank je Here, dat ons te midden van alles staande kan blij, met hierdie vers wat ons kan vasthou en vastgryp, o Here, in alles wat ons doen, want is alles die moeite werd, want daar gaan een dag kom, Here, wat U bij ons zal wees. Dank je daarvoor. Amen.